Hartlik welkom bij ons E-Kerk Sondag rechtstreeks. By wijze van spreken het ons vandaag een nieuwe campus opgemaakt, als je wil. Ons is van vandaag af ook rechtstreeks op ons E-Kerk YouTube kanaal. Elke zondag is daar so tussen 500 en 600 families rechtstreeks hier op ons E-Kerk Facebook platform. En dis wonderlik en ook baie mense na die tyd. Maar een paar mensen het ook gevra of ons het nie rechtstreeks op YouTube kan doen nie. So, welkom ook voor al die YouTube-kijkers. Ons by E-Kerk het een focus, en dit is Godse woord. Ons is uitverkoop, ons is deurdrenk met liefde voor Godse woord. En mag die Here vandag het lompie ouwe nieuwe skatte deur sy woord met ons deel. Maak klaar, so kom die woord van die Here na Jona toe. Maak klaar, en toe maak Jona klaar, en hy vlug. Die boek Jona is een tragische verhaal en een wonderlijke verhaal. Voor mij persoonlijk tragisch dat ons Jona beter ken voor die vis als voor die God van Jona. Meer mensen is geïnteresseerd in die vis en teken prentjies van die vis als dat mensen hoor van die God van Jona wat een hart het voor verlore mensen en vir kliphaarde, harde koppe gelovig is, soos Jona. Jona is nie een goeie profeet nie. Hy is een verleentheid van een profeet. Jona 1, Godse woord het na Jona die seun van Amittai gekom. Maak klaar, ga na die groot stad Nineve toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg is hy. En dan van die mees ironische woorde in die woord van die Here, toe maak Jona klaar, toe pak hy sy tas en hy vlug weg van die Here af. Dit word twee keer gesê in vers 3 en 4, weg van die Here af, en weer een keer in vers 10 van hoofdstuk 1, weg van die Here af. Kan je dit glo? Dis die profeet van die Here, dis die geroepene, die gestuurde, die man wat God direct hoor, weg van die Here af. Wat een tragedie. God soek sy mense in Nineve, daar waar die donker donker is en min lig skyn. Daar waar hoop verlore is, goddeloosheid en godloosheid skree teen die hemel, daar wil God wees, daar wil hy sy mense op straat hê, by besighede hê, daar moet die lig skyn. Lig is gemaak vir donker, hoop is gemaak vir hoop verloorenheid, geloof is gemaak vir ongeloof, daar wil God sy een man weermag ontplooi in die goddelose stad Nineve. Aan Nineve en Jona meng nie. Godsdienst is nie goed aldag met verlore mense nie. O, so van het afstand af, from a distance, kan ons sien en kan ons sê, ons moet hulle maar gaan bedienen hier by ons kry. Ons wil nie eintlik tussen hulle wees nie. Maar God, se profeet, vlug op een vinnige boot weg van die Here af. Althans, so dink hy. Hier is die probleem. Ook vir jou en vir enige iemand wat dat dink ons kan so bietjie vakansieverlof vat met die Here. So bietjie ons rug draai op die Here. Skaars draai Jona sy rug op die Here of hy loop alweer in hom vas. Want God is oral, hy is agter jou en rondom jou en bo jou en voor jou. Maar Jona is op 'n vinnige skip op pad na Tarsis toe, soos wat die Hebreëus dit noem. Godse planne word nie gefnuit nie. God stuur 'n storm om Jona vas te keer. Nog 'n ironie. Die profeet van die Here lê onder in die skip vas aan die slaap. Vers 6. Die kaptein moet Jona wakker maak en sê bid. Tjo, wanneer 'n nie gelowige kaptein, 'n heidense kaptein, die man van die Here moet wakker maak, dat God probeer stil slaap, om probeer toedruk sy ore vir God, sy oë probeer toemaak, sy mond probeer toemaak vir God, kom 'n nie gelowige kaptein en sê bid, en dan vind die matroose uit, dat het oor Jona is, dat die storm op die see is, en dan vra hulle vir hom, in vers 8 en 9, hoekom? En dan antwoord hy, ek is 'n Hebreër, 'n volksman, eerste my kultuur, eerste my mense. En dan sê hy, ek dien die God van hemel en aarde, die Here, die God van hemel en aarde, wat die see en die vaste land gemaak het. En ek is seker al die matroose kyk na hom en sê vir hom,
You must be joking. Jy dien God. En toe vertel Jona maar, nee, ek vlug eintlik weg van my God af. Of ek probeer minstens. En dan doen hy die eerste keer een ding van integriteit. Hy sê, dis my skuld dat jy swaar kry. Gooi my oorboord. En dan begin die matroose bid. Kan jy glo? En hier is een stukkie goeie nuus. Vir ons wat worstel met Godse wil partykeer. Ja, God het sy plan en hy voer dit deur. Maar dit is nie een noodlotsplan nie. Ons is nie op een tekenbord en alles speel af soos vooruit beplan op een of ander skaalmodel in die hemel. Sonde is teen Godse wil. Dit is nie wat God wil hê nie. God wou Jona in Nineveh hê. Stad, vinnig. Maar Jona vlug. Maar jy moet nie dink God is verleë as jy en ek sonde doen. Wanneer Nebukadnesar op die toneel verskyn in die tyd van Jeremia, gebruik God hom. Wanneer die farao se hart klip hard is en goddeloos optree, gebruik God hom. So vertel Paulus in Romeine 9. En wanneer Jona sonde doen en vlug, gebruik God Jona se sonde en kom die seemanne tot bekering. Jona is afboord en die manne aanboord is ewe skielik gelowig. Hulle bid vers 14 van Jona 1. Toe bid hulle tot die Here en sê, ag Here, moet ons nie laat vergaan oor hierdie man nie. Moet nie dat ons iemand onskuldig doodmaak nie. U is die Here, u doen wat u wil. Toe hulle Jona oorboord gooi, bedaar die storm en die manne kom tot geloof. Hulle het bang geword vir die Here en 'n offer afgelê. God is nooit skaakmat nie. Daar's altyd 'n skuif. As jy verlede week betrokke was, het ons gepraat van Paulus aanboord. Toe ons Handelinge 27 gelees het. God se man aanboord red 276 mense. Maar wat 'n ironie. Hierdie keer moet die halfhartige profeet van God afboord kom voordat God die mense aanboord kan red. Wanneer jy lynreg in God se wil is saam met Paulus, wil God jou aanboord hê om die skip te red met jou aanboord. Wanneer Jona God se pad vol staan, 'n vlug ekskursie na Tarsis onderneem, dink hy kan wegkom van sy roeping, sy verantwoordelikheid, sy calling, het God vir jou nuus. God, al jare gelede sit ek by iemand wat nou reeds oorlede is, wat 'n ateïs is, wat my 'n paar keer persoonlik 1-1 geboks het en probeer verneder het omdat ek 'n Christen is en hy 'n geleerde is en ook 'n ateïs. My pas 'n kind aan die dood verloor en ek onthou ek kom en hy sê hy wil met my praat en toe ek daar instap. Toe sê hy vir my, kan ek vir jou vertel hoekom ek met God beklei? Hy sê ek het jare terug 'n gelofte aan die Here gemaak dat ek hom sou dien en ek het dit nooit gehou nie. En toe word God my vyand. Toe bal ek my vuiste hemel toe en toe skree ek teen hom. Maar hy was te sterk vir my, bid vir my. En ek onthou daardie oggend en dit was die laaste keer dat ek hom lewendig gesien het. En ons posknie was en hy jare se spyt en bitterheid voor die Here so uitgestort het. Het ek bewus geword daarvan dat God nooit opgee op mense nie. Jy kan jou rebellie hou. Jy kan jou vuis geveg, jou boks geveg met jou klein handjies teen die hemel probeer doen. En tog is God die God van genade. Hy sla nie terug as ek na hom sla nie. Hy trap nie as ek hom probeer trap nie. Hy is te groot. En dis dieselfde met Jona. O, hy gee nie op met Jona nie. Profeet afboord, man overboard. Maar God is nie klaar met Jona nie. Hy stuur 'n vis, die beroemde vis wat Jona insluk. Jona 2 word een van die mooiste hoofstukke van berou en bekering in die hele Bybel. Dis soos Psalm 51, waar Dawid sy berou uitskree voor die Here. En pleit dat hy wit gewas kan word. In die diepte van Jona se nood is daar groot berou. En hoor ek in Jona 2, toe ek wou vergaan, vers 7, het ek aan die Here gedink. My gebed het by u gekom in die heilige tempel. En dan sê Jona uiteindelik in vers 9, hulp kom net van die Here af. Waar in die donkerte vind hy vir God.
Hoe as God jou naam en adres het, sê ek altyd, kan jy hardloop, maar jy kan nie weg hardloop nie. Jy kan vlug, maar jy kan nie wegvlug nie. Jy kan pad gee, maar God het die pad. Jy kan dieper in die donker en hardloop, maar die lig vir die wêreld het jou koördinate. Dan moet jy jou in 'n vis se maag kom haal. Tussen die see wier en die verrotting, jou kom haal. God gee nie op nie. En daarom kom haal hy sy profeet en sy profeet Jona 3 terug op die route, terug op Godse pad, so voel dit. Jona 3 begin soos Jona hoofstuk 1. Die woord van die Here het 'n tweede keer na Jona toe gekom, maak klaar en gaan na die groot stad Ninive toe aan en spreek hom aan met die boodskap wat ek jou sal gee. En toe maak Jona klaar en gaan Ninive toe. Iets ironies, hoofstuk 1 vers 2, toe maak hy klaar en vlug. Nou maak Jona klaar en gaan Ninive toe. Maar stop gou vir 'n oomblik. Jona het nie verander nie. Jona 3 en 4 is van die hartseerste en die mooiste en die mees ironiese hoofstukke in die hele Bybel vir myself. Hier sien ek God in vol kleur, God op sy allerbeste, sy allergenadigste, en hy is altyd so terloops. God is ryk in jammerhartigheid, Efesiërs 2. Hy oorstroom sy wêreld met liefde. Hy kan het nie vat dat Ninive verlore gaan nie. Maar die profeet kan het nie vat dat God is wie God is nie. Jona, maak toe klaar en gaan preek. En soos ek aldag sê en baie keer al gesê het, die vrotste preek op rekord in die geskiedenis. Jy het nog nie so 'n swak preek gehoor nie. Daar was nog nie so 'n useless preek. Ek kry skaam vir die effek daarvan. Jona het deur die stad geloop, 'n baie groot stad, hoor ek in vers 2 van hoofstuk 3, vat jou 3 dae om deur dit te stap, 120.000 mense, en hy toe uitgeroep vers 4, nog net 40 dae en Ninive word verwoes. Amen. Bid jou dit aan, bid jou dit aan, dit sou vir oggend se boodskap gewees het. Nog net 40 dae en is klaar. Amen. En as ons in 'n ander kerk was, neem ek kolekte op en sing die slotsang. En ek kan al sien hoe steek 'n ouderling sy hand op en sê, maar dominee, pastoor, is dit al? Dis al. 40 days. Nie, dan skryf jy 'n matriekeksamen nie. 40 dae, dan brand jy. Amen. Geen genade nie. Geen genade nie. Geen troos nie. Nee, geen troos nie. Geen, sê nou maar, nee, 40 days en dan sit wedstrydpunt. Jona doen letterlik wat God vir hom gesê het. Ek ken baie mense wat net die letter van die wet uitvoer. Hulle het nie die hart van die wet nie, soos Jesus sê. Jona is die ou. Here het ons gesê dat ek hulle moet waarsku. 'n One-liner, 'n eenlyner is toe nou genoeg. Maar die God van Jona verras vir Jona. En die stad Ninive kom tot bekering soos jy nog nooit gesien het nie. Die koning, toe hy die nuus hoor vers 6, het hy rouklere aangetrek, op 'n ashoop gaan sit en 'n vasdag uitgeroep. Mens en dier moet tot bekering kom, ernstig tot God roep en hulle bekeer. En dan van die mooiste verse, wanneer die koning, die heidense koning, God beter verstaan as die man van die Here. Miskien sal God van plan verander. Jona 3 vers 9, en nie meer kwaad wees nie, en dan sal ons nie meer omkom. En dan God, toe God sien wat hulle doen, en hulle bekeer, het hy afgesien van sy ramp. O, die evangelie is mooi. God soek daai klein sprankeltjie van berou. Die man wat 40 jaar, wat ek nou van vertel het, of 30 jaar, die ateïs teen God in opstand was. Die persoon wat nou die dag vir my skryf en sê, God kan my nie vergewe nie. Ek het al hoeveel keer dieselfde sonde gedoen. Ek het al so diep geval, ek kry so skaam. Ek onthou jare terug die een alkoholis wat vir my sê, ek kry so skaam, jy verstaan nie, jy dink, ek drink maar net. Ek kry so skaam, as ek na die Here kyk, dan breek my hart oor my sondes. En as ek my kry, doen ek dit maar weer. O, toe God sien dat daar 'n sprankie van bekering is,
Toe Jesus sien daar in Lukas 7 dat die vrou aan sy voete net moet met ek is jammer oë na die Here kyk. Toe daar die vrou in Johannes 7 wat agter die doodlyn is, wat met klippe gestenig moet word, net na Jesus kyk en sê help my Here, dan help hy, dan blaas hy die vuur van oordeel dood. Jy sien soos ons in Lukas 9 gelees het, Jesus kom nie nog met kole nie. Hy kom nie nog om die vuur van oordeel hoër te stook nie. Hy is die water vir die vuur. Hy is brood vir die hongeriges. Johannes 6. Hy is lewe en opstanding. Johannes 11 vir die dooies. Hy is lig vir die wêreld. Johannes 1. En daarom toe God sien, is die 40 dae gekanselleer. Toe verander God sy plan. Mooi, nê? Ander gesprek, maar ek sê altyd so vir baie mense wat sê as jou streepie getrek is, is dit getrek, en wat moet gebeur? O, julle ken nie God se hart nie, julle dink aan Zeus wat alles klaar op 'n tekenbord uitgeteken het, en julle is maar net noodlot gevalle. God van die Bybel is 'n verhoudingsmatige God, hy weier laat sonde wen. Ja, hy kondig oordeel aan, maar sy wese, sy karakter is om te red, en as God kan red, red hy. Al sien hy net vir Noag raak in Genesis 6, red hy die wêreld. Al sien hy net sy kind aan die houtkruis raak, wat die enigste regverdige is, die seun van God, wat ons sondes op sy skouers neem, dan red hy. Jona 3, die crescendo, die echo van genade. En dan Jona 4, die tragedie, die vrotste preek, die vrotste prediker, met die beste resultate ooit. Jona, die stad kom tot bekering, in spuite van die swak preek van Jona. Ek kan klein opmerking, ek moet dit sê, dit gee my altyd moed. Want ek weet partykeer hoe swak my preek is. Ek het al vertel hoe ek nou die dag ergens, al so 1 of 2, 3 terug achter iemand loop, 'n sondagoggend na kerk, en hulle weet nie, ek stap achter hulle nie, en hulle bespreek die preek, en die een ou sê vir die ander, hy weet nie hoekom hulle hierdie Joubert gevra het om hier te preek nie. Dit was maar dat jy mekaar spil. Nou weet ek, Here, gebruik my ten spuite van myself. Gebruik my woorde ten spuite van myself. Laat die Gees dit na mense toe dra. Want ek kan nie. En dit doen God deur Jona. En dan is Jona kwaad, Jona 4. Meer as 1 keer, meer as 2 keer, 5 keer, 6 keer, dreig Jona God met die dood. Ja, jy moet mooi hoor. Jona is briesend as God Ninive spaar. Hy gaan bou vir hom as te ware 'n paviljoen en hy wag vir vuurwerke. Here, ek het gedoen wat u sê, nou moet u doen wat ek gesê het u gaan doen. Stuur vuurwerke. Maak dit Guy Fox. Ek sit op die paviljoen. Ek het die hoofpaviljoen kaartjie. Brand hulle. Baie mense voel so. Straf die sondaars. Kry hulle terug. Hoe praat mense, ek sien daar so brief wat rondgaan op Facebook, straf hierdie satanskinders. Nie satanskinders red nie, Here. En Jona sit op die paviljoen en hy sê, Here, ek het geweet, u gaan dit doen. Hy was kwaad en ontevrede, Jona 4 vers 1. Dis hoekom ek nie wou gekom het nie, dis hoekom ek gevlug het. Ek het nie tyd vir 'n God wat sê, moet sondaars lief hê. Ek moet die minste wees en opkyk na hulle. O, mense wil gode wees en God word mens. Jesus buig voor mense in Johannes 13. Here, ek het nie tyd en plek vir so God nie. Dis tyd vir vuur. Let it rain. Laat dit vuur reën, as in the days of Elijah. Ons soek weer 'n Elia wanneer die mense nie luister nie in 2 Konings 1, dat dit vuur val. Ons wil nie die vuur van die Heilige Gees hê nie. Die vuur wat my 'n getuie maak, wat my hart breek, wat God se hart in my gee. Daarom het ek gevlug. Ek het geweet, U is 'n God van liefde en jammerhartigheid. U sien te maklik af. God, kan ek vir U sê wat U probleem is, sê die profeet. U verander te maklik U planne. U moes hulle gestraf het. Here, hoe kan U 'n moordenaar daar in die kruis langs U vergewe? Hoe kan U somme net maak asof dit niks is nie? Here, hoe kan U Ninive se sondes somme net so uitvee? Laat ek nou maar sterf.
Ja, ek ken baie mense wat dit sê. As baie mense wat ook sê die Here moet my nou maar kom haal, daai brigade. Hier is Jona ook. Laat ek sterf. Dis beter om te sterf as om te lewe. Hoor hier, hoor hier. Dis die profeet van die Here en ek skuis, hy is nie besig om te sterf omdat hy nou 'n skuldige gewete het. Hy is besig om te pleit vir 'n soort selfdood. En hy doen dit nie omdat hy nie skuld is of omdat hy 'n siekte het wat hy die pyn nie meer kan uitstaan nie. Hy wil doodgaan want hy kan die Here nie meer vat nie. Jy gehoor. Dis wat baie keer met godsdienst gebeur as jy nie die hart van God het nie. O, jy kan die vorm hê, maar wanneer God se hart nie in jou oorgeplant word nie, wanneer die segel 36 nie met jou gebeur en die Here sy hart vir jou gee. Wanneer jy hierdie harde, klipharde hart het, wat Jona het, het jy genade nodig. Het jy rede om kwaad te word, Jona? Vra die Here. Net soos in Jona 2 gee hy nie op nie. God se missie het geslaag, mission accomplished. Nineve is gered. Maar God sien daai godsdienstige profeet raak, wat soos die oudste seun in Lukas 15 verbitterd is oor sy vader se genade. Toe gee God vir hom 'n skerm. Hy laat vir hom 'n komkommerplant opkom. En Jona gee nie op nie. Hy dink, nou gaan God die stad brand. Nou het ek 'n hoofpaviljoen kaartjie lekker in die skaduwee. In die losie so ewe sit ek om te kyk wat met die stad gebeur. En een dag breek die volgende oggend Jona 4 vers 7. Die son opgekom en 'n skroeiende wind en die komkommerplant is dood en toe brand die son vir Jona op sy kop. Hy was seker so 'n bietjie min van hare. Net swak geword en vir die vyfde keer wens hy kan doodgaan. En dan sê hy dit weer 'n keer. Dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. Kan die lewe so sinneloos word? Lyk my dit kan. Lyk my godsdienst vat nie eens baie keer mense se sinneloosheid weg nie. Formele godsdienst. O, maar dis wanneer die hart van God deur die Heilige Gees in jou oorgeplant word. Wanneer jy die hart van Christus het. Wanneer ek my kliphart opruil vir God se hart van vlees. Toe vra die Here weer vir Jona, het jy rede om kwaad te word? En hy antwoord, ek het rede genoeg. As niemand wat so ongelukkig is soos iemand wat ongelukkig is nie. As niemand wat so dik lip en lang gesig kan raak soos 'n godsdienstige benadeelde. Kyk net hoe gaan dit in die wêreld? Wat doen die kerk en wat doen julle? Wie staan op vir die Here en wanneer gaan julle opstaan? Ek hoor dit so baie keer. Ek doen dit al elke dag. Ek nou die dag weer vir iemand gesê. Want ek ken die God van genade. God van liefde. Die God wat besig is om in Nineve te werk. Hoe ek wil in Jerusalem wees waar die tempel is. Hoe ek wil nuwe liedere sing. Maar as ek bereid om te wees waar God is om my hande vuil te maak met God se woord waar hy omgee vir sondaars en verlorenes. Jona 4 vers 10. Jona, jy is besorg oor 'n komkommerplant waarvoor jy nie gewerk het nie, wat jy nie versorg het nie. Dit het oor nag opgekom en is dood. Jy wil hê ek kan nie besorg wees oor Nineve nie. 'n Stad met meer as 120.000 mense. Na staan daar letterlik in Hebreëus, hulle weet nie eers van reg en verkeerd nie. Hulle het nie eers 'n gids om hulle te leer nie. En dan sou ook nog baie diere. Ek wil hulle ook nie laat doodgaan nie. O Jona, as jy my hart sou gehad het. Ek wou jou so graag leer. Ek het 'n skip gered, ek het 'n stad gered oor jou en deur jou, ten spyte van jou. Ek het in die vis gehoor toe jy na my geroep het. En ek wys jou weer ek hier my hart. Julle en dan eindig hierdie teks soos Handelinge 28 met 'n oop einde. Ons weet nie wat gebeur het nie. Dis juist die punt dat jy en ek wat vanoggend hierdie woord hoor by die God van Jona kom kuier. Die God van Jona hoor. En self ons bietjie verbittering en ek dink as mense in Suid-Afrika lewe of dalk in die buiteland en baie wat saam kyk volgende, het ons baie rede om kwaad te wees, om verontreg te voel oor korrupsie en moord en nog plaasmoorde en nog slegte goeders wat uitkom. Die Here sê, maar jy my hart vir my wêreld, bloei jou hart ook. Is jy ook op besending waarop my seun was om die wêreld
die lig vir die wêreld te wees. En gee jy ook om. Al wat ek en jy vanoggend moet doen, is om ons harte vir die Here te gee. Om vir die Here te sê, Here, vat hierdie kliphart. Vat hierdie hart wat besig is om hard te word. Om so 'n bietjie meer sinies te word, om so 'n bietjie meer liefdeloos te word. Buitel dit uit. Gee my die hart van God. Die hart wat maak dat U Ninive nie afskryf nie en Jona nie afskryf nie. U red sondaars. Nie ontferm nie oor die eie kinders. Here, dis tyd dat U weer met hierdie hart van my op werk. Dat ek nie hard word en bitter word en 'n bietjie sinies word. En ek het later gekom, dit gebeur nie sommer oornag nie. Ek sien soos wat mense ouer word, word hulle baie keer so klein bietjie meer sinies, so klein bietjie meer skepties. Nie dat dit gebeur nie. Kom sit by die God van Jona. Die God wat soos wat Jona tereg gesê het, genadig en jammerhartig is. Lankmoedig en propvol liefde en wat gauw afsien van sy straf. Die God van ons Here Jesus. Kom ons bid saam, sê ons vir hom dankie. Here, dankie dat U die God van genade is. Dankie dat U my nie afskryf as ek U afskryf nie. Dat U opgee op my as ek opgee op U nie. Dankie dat U Ninive gered het en dat U in Suid-Afrika in die werk is en oral waar U kerkmense oor die wêreld bly. Dankie dat U die wêreld lief het. Dankie dat U vol genade is. U kruis van Jesus vertel dit vir my. Dankie vir die kruis. Dankie vir die Gees. Dankie dat ek volgende 'n nuwe hart kan kry. Amen. Vandag net sommer so 'n paar dingetjies. Eerstens, soos jy gehoor het, ons is van vandag af ook op twee platforms regstreeks elke Sondag. Ons is op ons YouTube kanaal. Ekerk YouTube en ook by Ekerk Facebook. Vervolgens, ons Bybelskool vat so 3 weke 'n breek. Ek moet daarom ook so 'n bietjie asem skep. Ons begin weer op die 23ste September regstreeks woensdaande. Gaan kyk asseblief op ons webblad. Daar's ook 'n nuwe Bybelskool wat ons sal oplaai op Prediker wat ek vroeër by Moreletta gedoen het. O ja, en dan wil ek jou nooi as jy dalk belangstel, daar's wel 'n ander Bybelskool Linwood Rif Bybelskool Dinsdae en jy kan gaan navraag doen info@linwoodrifbybelskool.co.za. Ja, eerskomende Dinsdag skop ons af Dinsdaagoggende vir 8 weke met Handelinge, greep uit die boek Handelinge. So jy is so welkom, dis ook digitaal. Jy kan dit saam beleef, gaan skryf daarin by Linwood Rif se Bybelskool. Ach, en dan sommer net my persoonlike hartseer, een van ons gereelde Ekerk betrokkenis elke Sondagoggend, Dani Smal, daai die perluit wat oorlede is die week, Sharon, harte is by julle. En ja, dankie vir elke ou wat by Ekerk betrokke is geldelik. Ons is al 17 jaar aan die gang, kan jy glo. Ja, Philippe, vorige jaar 3 miljoen e-posse uitgestuur. Ons vertrou die Here om 50% van al ons geld weg te gee, want ons glo die kerk moet vrygewig wees. So dankie as jy betrokke is. Moet ook nie onder die druk voel nie. Jy sal nou na die tyd sal jy 'n kort video sien oor ons e-kerk waar ons oral betrokke is by noodprogramme en ons probeer steeds getrou bly daaraan om ruim weg te gee. So baie dankie dat jy deel is van e-kerk. O ja, en laastens, as jy behoefte het aan beraad, gratis beraad van die kant van Franco Visser, Christen kliniese sielkundige, skryf aan hom, dis persoonlik, dis privaat, berading@ekerk.org, berading@ekerk.org. Mondvol, baie dankie dat jy saamgereis het. Mag die Here jou seën en mag hy jou boal begenadig met sy hart. 'N hart waarvan ons lees in Jona 4 vers 1 en 2. Vrede vir jou. Ek is Stefan Joubert van Ekerk. Ons glo dat die hart van die evangelie van Jesus is om te gee en om te help vir mense in nood. Daarom het Ekerk 'n klompie noodbedienings. Dit is ons manier om uitdrukking te gee aan ons lese, Jesus sigbaar, voelbaar en verstaanbaar. Mag ek jou nooi om saam met my 'n paar te besoek, soos Ellen Park Ouethuis. 10 jaar gelede
het ek en Stefan een gesprek gehad en hy het vir my gevra wat die behoeftes is daar. En ons het begin met R3000 een maand. En nou maak ons kospakkies vir 15 ou mense. Die Eekerk gee ook een bedrag geld om etekaartjies te kry wat die van die ou mense kan gaan eet in die eetsaal. Baie van hierdie ou mense is afhankelijk van SASSA toelaag. En dan moet hulle nog een deel daarvan betaal vir die woonstelletjie waarin hulle bly. En die rest is vir die alle ander behoeftes. So ons kry nou een bietjie meer by die Eekerk, maar dit is regtig een groot behoefte vir hulle. Ons koop vir elke en dan een pakkie kruideniersware, wat ek helpers het wat vir my help pak. En daar is van die kinders by die hoërskool wat my help om dit uit te deel. En elkeen kry dan een pakkie kruideniersware, een pakkie groente en ook een pakkie vleis. Ons is ook aangegryp deur Echo Jeugontwikkeling. Hulle besit 13 huise waar kinders en jong mense wat deur die lewe een kant toe gegooi is, saam woon en saam lewe doen. En ons het gaan besoek aflê by een van hulle huise op 'n plaas in die Frankfort omgewing. Ons fokus op twee groepe mense, weerlose mense in die gemeenskap. Die een is hoërskoolkinders en dan ook jong mense uit kindersorgsisteme wat dan skielik in hulle eie genade oorgelaat is, wat geen ondersteuningsbasis buite die kinderhuis of die straatkindershelter of wat ook al gehad het nie. Ons fokus maar kwaai op skills development met die ouens, vooral met die groente en die diere wat ons hier het. So deur die proses leer die oukie bietjie meer van handewerk. So daar kom bietjie routine in die oukie se lewens in en hulle kan 'n voldag werk. Ons probeer daai ou handelingssisteem herontdek waar daar staan die eerste prentjie van die kerk en hulle het alles gedeel en niemand het niks tekort gehad nie. So 'n tipiese huis sien maar waar daar 13 mense bly, sal so 8 of 9 van die mense hierdie jong mense wees wat geen familie het nie. En dan die ander 5 is gewone mense wat voel, jy, ons doen dit nie om geseën te word nie, ons doen dit want ons wil graag geseën wees. Ons wil iets teruggee en wat dan hulle karre en hulle ervaring en hulle skills en hulle netwerk en alles met hierdie kinders deel en saam met hulle leef. Dit is deel van Eekerk se droom om ook betrokke te wees by mense wat een kant toe gestoot is en wat deur die lewe vergeet is. Mense wat ook sterwensbegeleiding benodig. En dit is daarom ook dat Eekerk betrokke is by Sarel Visser se wonderlike bediening. Ek is maar net Sarel Visser, wat lief is vir die Here en wat wil bedien, veral waar daar groot nood is, waar mense nie kan iets terug doen vir my nie. En ek het in die omgewing ingetrek en Susan Strydom het in my hart inkom lê. En ek bedien hierso van kamer tot kamer die inwoners, want baie van die inwoners kruip weg in die kamers en hulle woon nie ander geleenthede, bedieningsgeleenthede by nie. Hier in Susan Strydom huis in Tshwane District Hospital op manne geleenthede, as jy 'n persoon hoop kan gee of kan uitdaag en hy vat die uitdaging om te lewe, nê. En dis my hele wese wat ek kan sê, maar ek het gedien. Eekerk is ook betrokke by Louis Botha kinderhuis deur middel van Dr. Jan Botma se berading. By Louis Botha is ons 'n klein gesinnetjie, huisgesin wat bestaan uit huisouers en kinders en aflosse en assistente. Ons kinders is almal deur die hof by ons geplaas. Daar is kinders wat deur enorme hoeveelheid trauma gegaan het. Elkeen bied natuurlik sy eie uitdagings wat dit aanbetref. Ons is harde werk. Ons huisouers werk hand in hand met die kinders. Ek bedoel, hulle is die wat die pakslag vat van die kinders. En as dit nie vir Dr. Jan is met daai bemoediging om te sê probeer hierdie nie, weet ek nie of ons huisouers okay gaan wees nie. Daar is geweldige nood. Vir my persoonlik, een van die doelwitte is om iemand te sien wat wen. Iemand wat uit hierdie swaar en baie moeilike omstandighede kan opstaan en wen. Suid-Afrika is vol kinders wat verstoot is, wat een kant toe gegooi word, vigswesies, jy noem dit. Môre Sterk Kinderhuis in Rustenburg se harte bloei vir hulle en daarom is Eekerk ook hier betrokke.
Ons is Morestar Child and Youth Care Center en ons bestaan al sedert 2009 en van 2009 af tot nu 2019 amper 20 het ons uitgebreid dat ons nou al 4 huise in die Waterval Mine Village het. Child and Youth Care Center in ons geval is een tijdelijke plek van veiligheid. Met andere woorden, kinders is veronderstel om 6 maanden bij ons te blijven. So, als een kind verwijderd wordt uit wat er omstandigheden ook al uit, is daar een maatschappelijke werker wat naar die kindse belangen moet omzien. Maar dit gebeurt baie min dat een kind niet 6 maanden bij ons blijft. Baie keer is hulle in sommige gevallen al 12 jaar bij ons vanaf hulle geboren is. In partij van hulle word 12 en 13 is nog altijd bij ons. Mag Eekerk jou uitnooi om saam met ons betrokken te raak by jou visie vir 'n nuwe Suid-Afrika, een waar Godse liefde armes aanraak, kinders hoop gee en jou en my hande en voete gee om die evangelie van Jesus prakties uit te leef.